Christus stryd om nutrition, die superhero van gesond leef en maar word. Nita het 'n ongelooflike massiewe 60 kg verloor in net 10 maande met die CSN program en sy kom deel haar sukses vandag met ons. En saam met haar is ook Christus Strydom van Christus Strydom Nutrition. Baie welkom julle en welkom by die tyd. Nita, as 'n ma en 'n ouma, om 60 kg te verloor het moes iets spesiaals gewees het. Hoe voel jy en hoe voel dit om daardie kilogram te verloor het? Eerstens dankie dat ek vandag hier by julle kan kom kuier saam met Christus. Rian, 60 kg wat ek verloor het is nie net 'n uiterlike transformasie nie. Vir my was dit hoofsaaklik 'n emosionele transformasie wat ek ondergaan het. Ek het nie net 60 kg gewig verloor nie, maar ook 60 kg emosionele baggage. Ek voel nie meer so erg oor hoe ek gelyk het en hoe ek voel nie. En ek is besig om as die vrou wat God bestem het ek moet wees eendag te kan blom in. Iemand wat vir haarself weer lief geword het, iemand wat in haarself kan glo. En die mamma wat daar langs die rappievelde op en af kan hardloop nou en haar 5-jarige seentjie ondersteun. 'n Ouma wat haar kleinkinders agterna kan sit en van die kaste afhaal. Maar ek dink die belangrikste vir my is die feit dat ek nou 'n nalatingsboodskap vir my kinders en kleinkinders kan laat. Ja. Deur die krag van Jesus en baie harde werk, deursettingsvermoë en die geloof in jouself kan jy enige berg uitklim. Maak nie saak hoe hoog dit is nie. Nou, ons het nou net 'n foto gesien. Jy het 'n massiewe 148,5 kg geweeg. Ja. Wat is die klein dingetjies wat jy nou kan doen vandat jy daardie gewig afgeskit het? Definitief om bietjie meer aktief te wees. In die verlede was my grootste workout vir die week geweest om beenhare te kan skeer wat so 'n uur gevat het. Dan het ek afgesluit met so 2 broodjies peanut butter en maar dese gaan dit heelwat vinniger en makliker en spandeer ek so 1.5 ure 'n dag in die gym. Nou, was dit moeilik vir jou om op die CSN program te bly as jou familie besig was met ander kos wat hulle voorberei het? Daar is definitief challenges. Dit is nie elke dag maklik om dit te kan doen nie, maar dit is wel moontlik om dit te kan doen. Die probleem lê nie by die CSN eetprogram nie. Ek dink dit is meer 'n kwessie dat ek besef dat ek 'n verslawing aan kos het en dat ek nog steeds daardeur elke dag moet battle. My raad vir mamas daar buite is om maar vroegtydig jou eetprogram vooruit te werk. En as jou piesangdag is en jy het 'n baie rowwe dag, roep maar vir pappa en laat hy kom proe of daar genoeg sout in die pasta is. Jy lyk fantasties. Baie dankie, Rian. Christo, natuurlik CSN het natuurlik eintlik vir Nita gered, want ons weet dat diabetes 'n groot oorsaak is van vetsug of vetsige oorsaak is van diabetes. Nou, hoe spreek julle hierdie aan? Jy weet die nuwe noemnaam wat ou nou reg deur die wêreld kry is die silent killer diseases. En as jy nou kyk na die hoeveelheid gewig en massa vet wat ons eintlik basies in die asblik gooi. Ek meen dit is ons nou daarom totaal en al bewys hierso hoeveel keer. Maar nou wil ek daarom net die goeie nuus ook gee, jy weet. Is ons sit in 'n land waar die obesiteit is ons probleem en hierdie diabetes en sy aanverwante siektes soos bloeddruk, kardiovaskulêre siektes ensovoorts, jy weet. Nou uit duisende mense het ons gesien hoe die mense nie net die vet weggooi nie, maar ook hierdie medikasie, die insulien, die bloeddrukpille. So ek wil dit regtig daar buitekant sê dat hierdie is nou nie meer 'n bespiegeling of 'n mite nie. Ek dink dit is ons plig en dit is nou medies wetenskaplike stellings en 'n deurbraak wat ons gemaak het met hierdie goed. Dit kan omgedraai word, dit kan gereverse word. En dat dit was 'n ongekende ding in die mediese wetenskap. Dat diabetes en sy aanverwante siektes weer kan omdraai. So CSN is daar en ek dink ons is ongeëwenaard. Daar is nie iemand wat die bewys is definitief hier langs. Ons nogmaals baie dankie dat jy hulle draai kom maak het en weer eens Nita, jy lyk fantasties. Baie dankie. Nou, dit is kompetisietyd op die groot ontbyt en jy kan een van 3 CSN detox pakke wen. Al wat jy moet doen is om die CSN Fat Elimination Facebookblad te gaan like en gaan skryf groot ontbyt op hulle muur en wie weet jy stap dalk weg met daardie prys. Hierdie prys of kompetisie is natuurlik onafhanklik van die groot ontbyt. Christus Strydom Nutrition, die superhero van gesond leef en maar word.